Okay, ons is besig met 'n reeks. Mission Impossible. Kan jy onthou? Wie kan onthou van laasweek se preek? Die wat hier was. Wat kan jy vir my sê? Wat het ons gepraat laasweek? Yes. Dat ons op 'n missie is. Maar wat sê daai missie? Wat het ek laasweek gesê? En dit is dat God het 'n plan vir elkeen van ons lewens. En daarom het hy ons gemaak met jou eienskappe, met jou talente, wie jy is, sodat jy in hierdie plan van God kan inskakel en kan funksioneer. Kan jy onthou? Nou vanoggend gaan ons praat oor die tweede gedeelte van Mission Impossible en ons gaan praat oor mislukkings. Want ek dink mislukkings is een van die grootste faktore wat maak dat mense nie hulle missie ongeag vir God of ongeag vir jouself uitleef nie. En ek wil vir jou lees uit Markus 6 en ons gaan daar lees vanaf vers 1 tot 13. En hy het daar vandaan weggegaan en in sy vaderstad gekom en sy disippels het hom gevolg. Dis nou Jesus. Markus skryf. En ek wil net so 'n agtergrond gee van Markus. Markus was een van die disippels, maar Markus het toe op die einde van die dag, het hy saam met Paulus op 'n sendingreis gegaan, en ken julle die story? En terwyl hy op reis was, toe hy nou net nie meer lus vir die story nie, en hy val uit die bus uit. En Paulus wil hom ook nie meer terug hê nie, want onder Markus nou net nie meer die ywer en so aan het nie. Maar op die einde van die dag, net voordat Paulus in die tonk tereggestel gewees, skryf hy aan Timoteus, hy sê, roep vir Markus nader, so dat Markus hierso na toe kan kom, want hy sal van groot hulp wees. So, hier sê die ou Markus, wat die pad geloop het, en iets vir God wil gedoen het, en dalk in sy lewe mislukking gevoel het, en misluk geervaar het, en skryf toe nou hierso, en nou skryf hy hierdie gedeelte Markus, en hy sê, in vers 1, hy sê, en hy het daar vandaan, het is nou Jesus waarvan hy skryf, weggegaan en sy vader stad gekom, en sy disciples het hom gevolg, en toe dit Sabbat geword het, begin hy in die sinagoge te leer, en baie wat hom gehoor het, was versla en sê, waar kan hy die dinge vandaan, en wat een wysheid is aan hom gegee, dat ook sulke kracht het hier sy aan die plaas vind. Is hy, nie die timmerman, die seun van Maria, die broer van Jakobus en Joses en Judas en Simeon nie? En is sy sister nie hier by ons nie? En hy het aanstoot aan hom geneem. En wat sal Fanie, pastoor Fanie nou gesê het, en hy is so lief om dit te sê, hy sê, aanstoot word nie gegee nie, maar aanstoot word geneem. Ek hoor wat sê hulle, en hulle het aanstoot geneem. En Jesus sê vir hulle, 'n profeet is nie ongeëerd nie, behalwe in sy vaderland en onder sy familie en sy huis. En hy kon daar geen krag doen nie, behalwe dat hy 'n paar siekes die hande opgelê en hulle gesond gemaak het. En hy was verwonderd oor hulle ongeloof. Daarop het hy die dorpe rondom deurgegaan en geleer. En hy het die 12 na hom geroep, en hulle twee begin uitstuur, en het hulle mag gegee oor die onreine geeste. En hulle bevel gegee om niks vir die pad saam te neem nie, as net 'n stok alleen, geen reissak, geen brood, geen geld in die beurs nie. Maar skoene aan die voete, en julle moet nie twee kledingstukke aantrek nie. En hy het vir hulle gesê, waar julle ook al in die huis mag kom, bly daar, totdat julle daar vandaan vertrek. En almal wat julle nie ontvang of na julle luister nie, gaan daar vandaan weg en skud die stof onder julle voete af tot 'n getuienis teen hulle. Voorwaar ek sê vir julle, dit sal vir Sodom en Gomorra verdraagliker wees in die oordeelsdag as vir daardie stad. En hulle het uitgegaan en gespreek dat die mense hulle moes bekeer, en hulle het baie duivels uitgedryf en baie siekes met olie gesalf en gesond gemaak. Tot sover. Nou, ek wil een story begin. Ek wil gaan by julle hoor. Wie van julle kan onthou in 1978
Nou, dis net diskant my geboorte, so jy moet myself uitwerk wanneer ek daar gebore is, hoor. Was daar 'n brandweerstaking in Engeland? Wie van julle kan dit onthou, wat groot genoeg was? En terwyl hierdie mense gestaak het, so stakings kom eintlik al baie ver van land af, nee, dit het begin in Suid-Afrika, soos baie van ons dink, nee. Maar terwyl hulle staak, het die weermag hulle posisie ingeneem. En te eendag ontvang het die weermag groep 'n oproep van 'n tannie wie se kat in die boom vasgekeer sit. En die weermag gaan en hulle jaag soontoe. En hulle kom daarso. En julle ken mos nou die weermag, hulle is baie georganiseerd. Die leeu word op die teen die boom neergesit en die manne is in die sekere manne is die wagalse en hulle gehaal die kat en alles baie mooi en die tannie is so bly dat hulle hierdie kat van hulle van haar gered het. En sy nooi die hele groep in vir koppie tee. Nou julle weet hoe kan die Engelse tee drink, for David. Hy sal vir julle kan vertel. So met die vinger en alles, nê, met die mooi koppies en. So toe drink hulle tee en na hulle lekkere koekie geëet het en tee gedrink het, gat hulle. Maar terwyl hulle so waai vir tannie om tot sens te sê, toe hy hulle die kat dood. Mislukking is 'n woord wat baie vrees in baie mense se harte opbring. Die wêreld het so behep geraak met sukses en dat ons goed moet doen, dat daar nie plek is vir mislukking nie. Dat as jy 'n fout maak, dan is jy in die mooie Afrikaanse woord reject. So as jy reject, dan gooi ons jou maar uit. Dan jy mag nie 'n fout maak nie. Hulle het eendag op 'n TV onderhoud met jong mense onderhoud gevoer en gesê en vir hulle gevra: wat is hulle siening oor die lewe? Wat sal julle graag wil hê oor die lewe? En een dogter het gesê: ek het nog nooit misluk met iets wat ek aangepak het nie. En dit het sy gesê met soveel selfvertroue dat niks verkeerd sal gaan nie. En dadelik het dink 'n mens by jouself, maar dogtertjie, jy het nog nie die lewe geleef nie. Daar kom soveel dinge oor mense pad wat maak dat jy nie altyd sukses kan hê nie. Maar so leef ons ook elke dag met hierdie ding in ons dat ons so bang is om te misluk. Dat ons so bang is om iets verkeerd te doen. Dat ons so bang is dat as ek iets verkeerd gaan doen of iets met my gebeur, dat die wêreld my gaan oordeel en die mense rondom my. Dat ek maar op 'n plek kom waar ek niks doen nie. En waar ek maar net gaan sit. Want ek is bang. Ek is so bang. Sê nou maar, dit gebeur met my. Sê nou maar, ek kan nie dit doen wat ek graag wil doen nie. Sê nou maar, God is nie tevrede met wat ek doen nie. Sê nou maar, die mense lag vir my. Sê nou maar, ek maak ek klaar waarmee ek begin het nie. Ek wil vir julle lees. Mark Twain het eendag gesê dat 20 jaar van nou af, wie het al gehoor van Mark Twain? Hy sê 20 jaar van nou af sal jy nie meer teleeggesteld wees in die dinge wat jy nie gedoen het nie, as die dinge wat jy wel gedoen het.
Ons is so bang om te waag. Ons is so bang om te gee. En wat hy Mark Twain eigenlijk nou sê is, maak jou anketouwe los. Maak het los, zodat jij in die wereld kan gaan, en jou seile kan span, en die teen die wind waar die Heilige Gees het kan plaas, zodat jy die op ontdekkingsreis kan gaan, en kan ontdek wat God vir jou in stoor het. Maar weet jy, daar is soveel wat God in stoor het vir jou, wat jy nog nooit ontdek het nie, omdat jy bang is, dat jy gaan misluk. Dat jy bang is, dat jy gaan val, en dat die plan van God, wat hy vir jou in gedroom het, die Bijbel sê, nog voordat jy gebore is, sê Psalm skrywer, hy sê, nog voordat jy gebore is, toe jy nog maar net een gedagte was, het God al reeds vir jou en vir my een plan uitgesit. Toe daar al geweet, daar gaan een dag, op een dag, een leon opkom, en in die leon, gaan een dag voor een gemeente staan met die naam van lig en lewe, om vir mense te vertel van Godse liefde en genade. Maar soveel dat God een plan vir hierdie ou het, het hy een plan vir jou. Maar as ons nie gaan kom en ons anketouwe gaan oplig, en die seile gaan span, en die onbekende gaan waag, so dat God ons kan gebruik. Weet jy wat beweeg, en is God die meest gemakkelijkste? Daar waar jy nie wil gaan nie. Daar by die onbekende, want het is daar waar hy sy krag en genade kan uit in jou en my kan manifesteer. Want as ons net in die bekende beweeg, wie sy krag functioneer? Myne, want ek is in beheer van my omstandighede, ek is in beheer van hierdie situasie, maar as ek nie beheer is van hierdie situasie nie, as ek nie die winde van die lewe kan beheer nie, as ek nie kan weet, hoe om te hanteer nie, wie doen dit? Is dit nie hoekom maar die wereld, en dan specifiek soveel mense in die kerkse levens uit mekaar uitval nie, wat jy het nog nooit toegelaat, dat die een wat die winde gemaakt het, die stuurman, die kaptein, jou bootjie in beheer neem nie. Want jy is bang vir mislukkings. Weet jy dat mislukkings maak dat ek en jy nie kan vleef nie. En nie dit soos jy nie, ek praat van die vrees van mislukking. Wat allemaal van ons kom op sekere tye, waar ons dinge doen, wat dinge nie reg uitwerk nie. Maar nou is ons so bang om te beweeg, ons is so bang om iets te doen, wat sê nou maar, dit werk nie uit nie. Sê nou maar, my familie spot my. Sê nou maar. Maar wat sê Jesus oor mislukking? Het julle geweet? Hy het ook deur mislukkings gegaan. Ja, ons praat van Jesus as die een wat gesterf het. Ons praat van Jesus wat uit die dood uit opgestaan het. Ons praat van Jesus wat die mense genees het. Ons praat van Jesus wat sy hand op die mense sy blinde oog gesit het en hulle het gesond geword en gesien. Ons praat van die een wat sy hand uitgereik het. Gerek het en die ene wat verlam is opgetel. Ons praat, dit is hoogtepunte. Maar het jy geweet, Jesus het ook laagtepunte gehad. En soos wat ons in hierdie geleese gedeelte gelees het, het die mense begin na hom gekyk toe hy in sy dorp aankom. En hulle vra, wie is hierdie Jesus? Is hy nie maar die een wat net 'n timmerman is? Is hy nie die blou overal persoon nie. Ach, wat kan hy toch doen? Een timmerman was nie een baie gesochte werk daar die tyd nie. Wat kan hierdie Jesus doen? Hy is toch nie aansien nie. Dink julle, Jesus het daar die tyd guit gevoel? Dink julle, hy het gedink, hier gaan ek iets kan doen. Die Bijbel sê vir ons daar, as gevolg van hierdie mense se ongeloof in dit hoe hulle is, kon hy maar net 'n paar mense genees. Maar die geheim is, mense, almal van onsself Jesus, kry hulle af daar. Het jy al gesien, selfs in die kriket, daar wat so goed bal,
dan het een dag een balle al die balle skeef. Daai ou wat so skop, Monty Stein, in die rugby, die een dag skop hy fantastisch, en die volgende rugby game kan hy net niks balle oor die palle skop hy. Hoekom? Is hy slechte? Nee. Was Jesus slecht toe hy nie kon geneesings laat plaasvind, en een woord verkondig aan die mense waar hy was? Nee. Maar die geheim is, wanneer ons sulke dag kry, die geheim is, wanneer ons dag voel, ons is een mislukking, hoe hanteer ek mislukking? Jy sien, ons word nie geleer, hoe om ons afdaal, en ons aftye, en ons levens te kan hanteer nie. Ons word nie geleer, om op te staan nie, maar nee, ons word eerder geleer, gesit op een hoopie, kry jouself jammer, en laat die wereld nou maar in mekaar inval. Wat hoekom? Want ons word geleer, dit gaan alles oor my. So as ek nie kan wegkom nie, as ek een mislukking is, dan gaan ek maar sit en tjank. Kry my jammer. Kom ek sê vir jou, die wereld kry jou nie jammer nie. Die wereld voel meer geïrriteerd hoe jy optoe. Hulle beweeg aan, en hulle, en al wat hulle doen, hulle kry plaas vervangen in jou plek, as jy nie jou kop optel nie. Dit is die wereld. Maar wat sê God, vir ons as kinders van God, hoe hanteer ons mislukking, hoe hanteer ek jou aftuie, moet nie op een hoopie gaan sit, en jouself jammer kry nie, moet nie jouself gaan toesluit in die kamer, en dink die wereld gaan nie, moet nie hier niks doen nie, wat doen ek? En dit het hy gesê in die geleese stuk, hy het gesê, wanneer jy by een plek kom, en mense aanvaar jou nie, wanneer jy op een plek van mislukking kom, skud die stof van jou voetsole af. Wat sê dit? Jy sê, dit was een Joodse manier, om by die heidense dorpe te kom, en vir hulle te wys, ons stel nie belang in julle nie, ons stel soveel nie belang van julle nie, dat ons die stof van jou voete afskud. En Jesus sê, as mense jou nie aanvaar nie, as mense nie dat jou wil luister nie, as jy so 'n mislukking voel, onthou, dit is nooit gemik teen oor mense nie. Mislukking is nooit gemik teen oor mense nie. Moet nie dit gebruik teen oor mense nie, maar teen omstandighede. Wat doen ek? Ek moet op 'n plek kom om te sê, ek skud hierdie stof van mislukking af. En ek gaan aan met my missie. Ek gaan aan met my doel waarvoor God my het. Ek gaan aan met dit wat God in store vir my het. Ek gaan aan omdat ek gemaak is in die beeld van God en ek tot alles in staat die hom wat in my woon is, kan ek aangaan in hierdie lewe. En ek sal nie toelaat dat omstandighede en mislukkings my aftrekkie. Nee, ek skud hierdie stof af van die mislukking, en ek gaan aan, want daar is soveel meer in stoor van God, van God af vir my. En dit is hoekom jy vanmorgen hier sit, en jy nog nie Godse guns en grootheid te ervaar soos wat jy moet nie. Skud het af. Skud het af. Maak klaar daarmee. Wat weet julle wat? Die probleem met dit is, en dit is heel kinde, ons is geneig om soveel meer gemakkelijk te voel, en al is die omstandighede sleg, want ons is bekend daarmee, dan sit ons eerder daar. Al is het sleg vir jou. Jy weet, dit is soos om het verdaaie te gaan. En jy eet een sekere kos, want jy is so groot gemaakt, maar jy weet het sleg vir jou, maar nee, maar ek is so groot gemaakt, en ek ene, maar nee, maar ek is so groot gemaakt, en so maak ons met mislukking, jy misluk elke keer, jy kom elke keer, stap elke keer jou kop, het jy in diezelfde ding, maar ek wil nie losmaak nie, ek wil nie opstaan nie, want ek is gewoond hier aan, ek is gemakkelijk daarmee, en God kan niks met jou doen nie, en dit is waar jy sit, elke keer, en jy wonder by jouself,
Hoe kom jou leven nie in die gang kom nie? Hoe kom is daar nie verbetering in jou geest en in jou lichaam en op pad van in jou omstandighede en jou werk en oels nie? Want nee, want ek is gehou daarvan om as een mislukking voorgesteld te word. En weet julle wat? Nou voel jy soos een wimpie. En weet jy wat maak jy met wimpies? Die duivel gaan vang vis met jou. En dit is waar ons sit. Jy is op een hoek, vastgevang, en die duivel vang vis met jou. Maar vanmorgen sê God, skud het af, want jy is nie een wurm nie. Jy is een arend, wat God gemaakt het, om saam met hom te soef op die kracht, wat hy vir jou gegee het. Daar is soveel meer vir jou. En daarom moet jy kan sê, om een Godse plan, een mission impossible te doen, moet ek kan opstaan, en ek moet kan sê, ek sal nie meer rij op my mislukkings, en op my teleurstellings nie, maar ek sal rij op die toekomst, wat God vir my in store het, want dit wat hy vir my in store het, is soveel meer, as wat hier die mislukkings is. Is jylle met my? So vanmorgen wil ek vir jy hier vraag vir. Gaan jy bly sit? En toelaat dat jy een wurmpie van die duivel is? Of gaan jy opstaan en een krijger word van God om dit te gaan eis wat hy vir jou instoor het? Die Bijbel sê, hulle wat die koninkryk van God met geweld bestorm. Wat betekent dit? Dit beteken, mense, ek gaan nie sê, daar by die deur sê, wat kan ek my inkom hier? Ach nee, so waait, as jy nie my wil, nee, ach, is ok. Nee, geweld sê, ek wil hier inkom, en ek sal hier inkom, maak een saak wat gebeur nie, en ek sal wil. Wat gaan jy doen? Gaan jy die koninkryk van God, my storm en dit vat wat God vir jou instoor het? Wat is jou keuse vanmorgen? Want God sê vir jou, dit is tyd om aan te beweeg. Maar kom ek sê vir julle, daar wag soveel meer wat jou kan teleurstel in die wereld, as jy net gefokus is aan die wereld. As jy maar net gaan kyk na die omstandighede, die misdaad, die petal, die onbevoegdheid van die leierskap, noem het maar op. En as jy net daarna gaan kyk, maar as jy gaan kyk na die koning van die konings, wat vir jou toekomst het, as jy gaan kyk om te sê, maak die saak wat die petalprys doen nie, ek sal nog steeds ry om te gaan surf. Ek sal nog steeds gaan en ry om vir God iets te gaan doen. Ek sal nog steeds gaan om vir hom die eer te gee. Kan jy dit sien die houding? Of ek gaan nou maar sit. Ek is een mislukking. Nee man, jy is nie die mislukking, het is die omstandighede. En God het gesê, geen omstandighede kan jou vasthou van wat hy vir jou stoor het nie. Die petelprys, of die huisverband, of noem het maar op, kan jou vasthou nie. Want Godse skatte is ver meer, hy besit alles. Maar as ons om nie glo nie, as ons nie die mislukking glo nie, die duivel wil glo in ons leven, gaan jy nergens kom nie. Wat gaan jy maak? Gaan jy toelaat dat Godse plan realiseer in jou leven? Gaan jy toelaat dat jy opstaan vir sy naam? Gaan jy opstaan vir jou eie bestwil? Of gaan jy maar bly sit? Dis jou keuse. Maar moet nie huil as jy bly sit nie. Maar dis waar jy gaan vis as word. Boodskap was vereenvoudig vanoggend. Wat gaan jy maak? Gaan jy toelaat dat omstandighede jou ry, mislukkings? Of gaan jy begin opstaan? Want onthou, om op te staan, hang nie af van hoe jy voel nie. Want jy kan dalk afvoel, maar jy kan nog steeds opstaan. Maar jy staan nie in jou eie kracht op, maar in Godse kracht. Of jy kan sit, en bly sit, en net toelaat dat die omstandighede en alles wat verkeerd is jou ry. Wat is jou keuse? En ek wil vanmorgen vir jou bid. As jy vanmorgen sê, ek gaan opstaan uit my omstandighede, ek gaan opstaan uit my mislukking sy, ek gaan nie toelaat dat mislukking my leven regeer nie. Ek wil uitkom by die plan van God om te beweeg saam met hom.
wil jy nie saam met my staan nie. Here, ek kom vanmorgen. Ek bid vir elkeen wat vanmorgen staan. Sê, Here, ek gaan nie meer toelaat dat omstandighede, mislukkings en al die dinge my lewe gaan regeer nie. Maar ek gaan opstaan in die naam van Jesus Christus met die krag van God om vooruit te kan gaan en saam met God op pad te kan stap om sy plan in my lewe te verwesenlik. Here, ek is moeg daarvan om net te sit in hierdie plek. Ek is moeg daarvan dat die duivel met my vis vang. Maar ek gaan opstaan vanmorgen. En in die krag van God, en die genade van God, gaan ek in die missie, wat daar onmoontlik lyk, mission impossible, missie moontlik maak. Mission possible, omdat God saam met my is. Ek wil bid vir elkeen julle, dat ons hierdie pad sal stap, dat ons hier nou sal vastkyk, die dalk dinge wat verkeerd gaan nie, of dalk omstandighede, maar jy, dat ons die verstof sal afskud, en sal aanbeweeg, want die lewe gaan aan, God gaan aan, ek gaan aan, want ek stap saam met God, en ek dank jy daarvoor, in Jesus naam, en die gemeente sê, Amen.